Baie welkom weer. Die toekomst geopenbaar vanuit een verlate stad. Ons het nou gekom so ver en gekyk na die Bybel, en gesê die Bybel is die woord van die Here. Toe het ons gesê, maar as dit die geval is, dan moet ons na sy hoofkarakter kyk, Christus. En ons het gesien dat Christus was 'n historiese persoon gewees. Ons het gesien dat die mense wat saam met hom genoem word, was historiese persone. Ons het ook gesien dat hy die beloofde Messias was, wat op die regte tyd gedoop en gesterf het. Nou is die vraag, waar is ons in die loop van tyd? Mense wil altyd weet, wanneer gaan dinge gebeur? Daar die Engelse dichter sê, one God, one law, one element, and a far off divine event to which the whole creation moves. Ek dink mense kry die idee dat alles is besig om in 'n rigting te beweeg. Ergens is iets besig om te beweeg, en dit asof maak nie saak wat jy doen, of wat enige iemand daar buite doen nie, alles is besig om te beweeg in 'n spesifieke rigting. Wanneer gaan die einde kom? Nou, onlangs het iemand voorspel dat die einde gaan kom, en ek weet daar is nou weer 'n datum, in Oktober of iets. Weereens, moet asseblief toch nie die internet glo nie. Jy weet, my pa het jare terug vir my gesê, my seun, papier is baie geduldig wat op hom geskryf word. En ek moet vir julle sê, die internet is nog meer geduldig. So, moenie hierdie goed glo nie. 2 Petrus sê, die Here stel nie in die vervulling van sy beloftes, stel nie die vervulling van sy beloftes uit nie. Al dink party mense so, nee, hy is geduldig met julle, omdat hy nie wil hê dat iemand verlore moet gaan nie, hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. So, dis nie dat hy, jy weet, daar is 'n tyd wanneer alles gaan gebeur. Maar hy rek sy genade tot die uiterste toe om elkeen 'n geleentheid te gee om sy besluit te maak. Maar, en dis daai woordjie wat alles omdraai. Hy gaan sy genade rek en rek en rek, maar die dag van die Here sal so onverwag soos 'n dief kom, en op die dag sal die hemel met 'n groot gedruis verdwyn, die hemelliggame brand en tot niet gaan, en die aarde met alles wat daarop is vergaan. Daar gaan 'n dag kom wanneer alles tot die einde gaan kom. Nadat Jesus op die Olyfberg gaan sit het, kom die disippels alleen na hom toe en vra, sê vir ons, wanneer sal hierdie dinge gebeur, en wat sal die teken van die koms en van die einde van hierdie wêreld wees? Selfs hulle was geïnteresseerd. Vertel ons, wanneer gaan dit gebeur? Nou ons is, deur die Bybel sê dit vir ons, dat hierdie dinge gaan gebeur. Openbaring 16 sê, die sewende engel het toe sy bak in die lig uitgegooi, van die troon in die tempel af het daar 'n stem hard uitgeroep, dit is verby. Dit is die einde van hierdie wêreld. Kom ons gaan weer Babylon toe, julle weet nou al waar lê hy daar aan die Efraatrivier. Ons gaan kyk bietjie na die geskiedenis van Israel. Julle sal sien dat nadat Saul koning geword het, 40 jaar toe Dawid, 40 jaar toe Salomo, 40 jaar toe sy seun Rehabeam. En na Salomo se eskapades en alles, het die Here vir hom gesê, jou nageslag, ek gaan die volk split, ek gaan iets doen, jou nageslag gaan nie vir ewig oor die hele Israel regeer nie. En toe Rehabeam koning word, was hy bietjie jonk en onervare, en hy toe sekere dinge gaan doen, hy het aan die jong manne geluister in plaas van die ou manne, en toe het 10 stamme weggebreek van hom af, en Jerobeam het toe Israel gestig, en Israel het voortgegaan tot 722 voor Christus, toe was die val van Samaria, en koning Salmaneser van Assirië het hulle in ballingskap weggeneem. Juda het nog bly bestaan, wat Juda en Benjamin was, tot in 586 toe Nebukadneser hulle in ballingskap weggeneem het. Daar kan julle sien, Babylon, hy het opgegaan, hy het afgekom, hy het byvoorbeeld Tyrus vernietig, hy het uiteindelik Jerusalem verower, en hy het Daniel en van sy vriende in ballingskap weggeneem. Nou, hy het gekom in 605, Nebukadneser, hy het Jerusalem ingeneem, en hy het Daniel in ballingskap geneem. Toe, hy was kaars terug by die huis, sy pa is nie tussentyd oorlede, hy het die koningskap oorgeneem, toe is daar een rebellie,
Hij teruggekomen in 538, die rebellie onderdruk, Ezekiel en van die andere manne het hy in ballingskap gevat weer, en hij was kaars aan de kant, toe is daar weer problemen. En in 586, toe sê hy nou het genoeg gehad, en toe vernietig hy Jerusalem en vat die rest van die volk in ballingskap. Die val van Jerusalem, 586, deur Nebukadnezar. Nou, die koning het, is baie interessante story, hy het een paar keer drome gehad, maar hy het een keer op sy bed gelee en toe het hy een droom gehad, en die droom het hom gepla. Voor ik bij Daniel 2 se droom kom, wil ik gauw met julle hierdie droom doen. Hij sê in Daniel 4, ek het hierdie visioen in my slaap gehad, toe ek kyk, sien ek een boom in die middel van die aarde, en dit was baie hoog, die boom het so groot en sterk geword, dat sy top aan die hemel geraak het, en het was oorals op die aarde sigtbaar. Sy blare was mooi en sy vrugte was groot, daar was genoeg kos aan hom vir die hele wereld. Onder hom het die wilde diere skade weer gesoek, en in sy takke het die voels nes gemaakt. Alles wat leef, het van hom hulle kos gekry. Hier die groot boom wat hij daar gezien het. Toe ek nog so kyk, terwijl ik in mijn slaap die visioen sien, kom daar een wacht, een engel uit die hemel uit af. Hy het hard geroep, kap af die boom, kap af sy takke, stroop af sy blare en gooi weg sy vruchte. Die wilde dieren moet onder hom uit, wegvlug en die voels uit sy takke uit. Maar bind die eister, een bronsband om sy stomp en laat dit in die grond bly staan met die gras in die veld. Nebukadnezar moet s'nachts dier die dou nat gemaakt word en van planten leef samen die wilde dieren. Sy verstand moet anders word als die van een mens. Hy moet die verstand van een dier kry, dit moet 7 tydperke lang oor hom kom. Dis wat hy gedroom het. En hy kon nie verstaan wat die droom beteken nie. Hy het na sy slim manne gegaan, sy waarsers en tovenaars, en hulle kon het nie vir hom sê nie, en uiteindelik moes hy weer na Daniel toe gaan, en Daniel sê dit vir hom. Die boom wat hy gesien het, wat so groot en sterk geword het, dat sy top aan die hemel geraak het, die boom is u, die majesteit. U het groot en sterk geword, u grootheid raak selfs aan die hemel, u mag strek oor die hele aarde. U sal uit die menselike samenleving uitgestoot word, en saam met die wilde dieren moet leef. U sal moet gras eet, soos beeste, en u sal s'nachts dier die dou nat gemaakt word. Dit sal 7 tydperke lang oor u kom, 7 jaar. Dan sal u moet herken, dat die allerhoogste mag het oor al die koninkryk op aarde, en het gee aan wie hy wil. Die bevel dat die boom se stomp in die grond moet bly, beteken dat die koningskap herstel word, zodat u herken dat die hemel regeer. So, hier is nou die story van Nebukadnezar, wat vir 7 jaar uit die samenleving geneem gaan word. Na 12 maande, hy het al seker vergeet van die droom, terwijl hy op die dak van die paleis geloop het, het hy gesê, kyk net hoe groot is Babel, dier my groot mag het ek daarvan een koningsstad gemaakt, tot my eer en roem. Hy het alles vergeet wat Daniel vir hom gesê het. Daar is ook een inscriptie wat sê, may it last forever. Op diezelfde oomblik het oor Nebukadnezar gekom wat oor hulle gesê is. Waarom gesê is. Hy is uit die menselike samenleving uitgestoot en moes gras eet soos beeste. Hy is s'nachts dier die dou van die hemel nat gemaakt en sy haar het so lang geword soos die vere van die arend en sy naals soos die van een voel. En die mense het gewonder, maar het dit werkelijk gebeur? Jy weet, het ons enige bewyse in die Babyloniese geskrifte dat hierdie ding gebeur het. Toe die vastgestelde tyd verby was, het ek Nebukadnezar na die hemel opgekyk om hulp en het ek my verstand teruggekry. Ek het die Allerhoogste geprys, ek het hom wat ewig leef geloof en geëer. Aan sy heerskappy is daar geen einde nie. Sy koninkryk bestaan oor al die geslagte heen. Nou het Nebukadnezar verstaan, wat die Here vir hom al die tyd probeer sê het. Dit gaan nie oor jou koninkryk nie, dit gaan oor my koninkryk. En ek het 'n voorgevoel, ons gaan vir Nebukadnezar eendag in die hemel sien. Hoekom ek veel hierdie story vertel het, daar is een klein, small, badly damaged side of British Museum tablet 34114 records Nebukadnezar's troubles when suffering a mental disorder in the that resembles his illness in Daniel 4. Daar is selfs een stukkie papyrus wat vir ons sê, daar was iets van die aard. Goed, kom ons gaan weer na Babylon toe. Daar is die Ishtar poort, waardeur hulle beweeg het.
As die koning teruggekom het van die oorlog af, het hy daar deurgegaan met al sy krijgsgevangenis en alles wat hy buit gemaak het. Die koning het 'n droom gehad. In die tweede regeringsjaar van koning Nebukadneser het hy 'n droom gehad wat hom so ontstel het, dat hy nie kon slaap nie. Toe het hy die tovenaars, die voorspellers, die goelaars en die sterrekijkers laat roep om sy droom vir hom uit te lê. Hulle toe voor die koning kom staan en hy het vir hulle gesê, ek is ontsteld oor 'n droom wat ek gehad het en ek wil weet wat die droom beteken. Dit is eintlik baie maklik. As julle my 'n droom vertel, kan ek het ook vir julle uitlê en ek kan miskien nog self sekere van die goed reg kry. En baie mense vandag lê drome uit. Nou ek wil vir julle nou 'n metode gee om te weet of hierdie ouens dit reg doen. Nou sê hulle, vertel ons die droom, dan sal ons dit vir u uitlê. Baie maklik, né? Maar Nebukadneser vir een of ander rede kon nie die droom onthou nie. Die koning sê toe vir die sterrekijkers, as julle my nie die droom en sy uitleg kan gee nie, sal julle aan stukke gekap word. Hy het agtergekom, hierdie ouens is nie so slim as wat hy gedink het nie. So as iemand vandag vir julle sê, ek kan ook drome uitleg, dan sê julle vir hom, goed, ek het gisterand gedroom, sê vir my wat het ek gedroom en sê vir my wat beteken dit. Dan weet julle dat dit die waarheid is. Wat die vraag is te moeilik, daar is niemand wat dit vir u kan doen nie, behalwe die gode, en hulle woon nie onder die mense nie. Jy vra daarom nou iets heeltemal onrealisties. Toe die koning woedend geword en opdrag gegee om al die raadgevers om die lewe te bring, en dit het natuurlik ook Daniël en sy vriende ingesluit. En onmiddellik was Daniël en sy vriende in die moeilikheid. En as julle mooi Daniël 2 gaan lees en merk, dan kan julle agterkom hoe jy 'n krisis hanteer. Daniël gaan toe na Arioch toe en hy sê, gee my net 'n bietjie kans. Laat ons, jy weet, moenie die ouens allemaal doodmaak nie. Daniël het toe versigtig navraag gedoen by Arioch, die hoof van die koningsleiwag, wat op pad was om die koninklike raadgevers dood te maak. Daai jare moes jy maar versigtig wees, hierdie manne was redelik moeilik gewees. Daniël het na die koning toe gegaan en uitstel gevra om die uitleg aan die koning te kan gee. Daarna is Daniël huis toe, en hy het vir sy vriende, Genanja, Mishael en Azaria, vertel wat aan die gang is, en hulle gevra om die God van die hemel, om genade te smeek oor die geheim van die droom, sodat Daniël en sy vriende nie saam met die ander koninklike raadgevers doodgemaak sou word nie. Toe is die geheim aan Daniël geopenbaar in 'n nagtelike visioen, en Daniël het die God van die hemel geprys. Toe gaan hy na die koning toe, en ek kan my voorstel, die koning daar gesit het, gedink het, wonder of hierdie oukie dit gaan doen. Die koning het toe vir Daniël gevra, kan jy vir my sê wat die droom is wat ek gehad het en wat sy uitleg is? Daniël het die koning geantwoord, die raadgevers, die voorspellers, die tovenaars en die sterrekijkers is nie in staat om die droom waarvoor u navraag gedoen het vir u te vertel nie. Maar daar is 'n God in die hemel wat geheime kan openbaar en wat aan u koning Nebukadneser wil bekend maak wat in die toekoms gaan gebeur. Anders vertaling sê, wat aan die einde van daar sal gebeur. So hierdie visioen wat hy sien, strek tot in die verre toekoms. Hy het 'n visioen gehad, daar was 'n groot beeld, dit was hoog en het baie geblink, dit het voor die gestaan iets skrikwekkends. Die beeldse kop was van suiwer goud, sy bors en sy arms van silwer, sy maag en sy heupe van brons, sy bene was van yster en sy voete deels van yster en deels van klei. Baie interessante beeld. Nou sê hy, die droom is waar en oor die uitleg is daar geen twyfel nie. Daar is nie twyfel oor wat hier gebeur nie. En nou kom Daniël en hy vertel vir die koning wat dit beteken en hy trek die gordyn so bietjie weg en gee vir ons 'n blik in die toekoms. U is die kop van goud. Weereens moet die mense beginpunt hê. So koning Nebukadneser, jy is die kop van goud. Daar het ek vir julle weer Babylon gewys, toring van Babel, die hangende tuine, daar die ongelooflike stad. So die Babyloniese koninkryk, waarvan Nebukadneser die simboliek was, is die kop van goud. Daar kan julle sien die omvang van die Babyloniese ryk, vanaf Babylon regdeur tot en met Israel. Goed, goud, Babylon. Na u sal 'n ander koninkryk na vore kom, wat nie so belangrik as die van u sal wees nie. Na die Babyloniese ryk, toe hulle, soos julle weet, het Kores die Grote gekom en hy het Babylon ingeneem en hy het die Mede-Persiese ryk gestig wat heel wat groter was. Hulle het self Egipte ook ingesluit en hy was die ouens wat gedurig die Grieke probeer verower het en waar ons daai pragtige stories het van 300 en
van die Spartane en alles wat daarmee saamgaan. Daar kan julle die omvang van die Mede-Persiese Ryk ook redelijk zien. Die hoofstad wat was Persepolis, Susan was die hoofstad, Persepolis was net waar hulle sy somerpaleis gehad het. Daar is een voorstelling van die Meders en die Perse, daar is hulle ryk, die silver, die Meders en die Perse. Hulle was nogal een redelijke kleurvolle nasie, hulle was nie Indo-Europeërs nie, hulle was Semite geweest. Daar is van hulle soldaten. En julle sal onthou dat Nebukadneser was toe al dood geweest. En die laatste koning van Babylon was Nabonides en sy seun Belsasar was in beheer van Babylon. En toe is die Mede-Persiese Ryk, die soldaten om die stad, en hy is toe so vol van homself en selfversekerd, dat hy sê, gaan al die bekers van wat ons in die tempel in Jerusalem saamgebring het, want ons gaan feest vier, wie kan nou hierdie stad inneem? En toe hy die bekers uitdrink, toe skryf die hand aan die muur, en toe moes Daniel weer vir hom kom vertel, dat sy tyd is verby, en daar selle aand het die Meders en Perse ingekom, soos julle weet, onder die stad, mure en die stad ingeneem. Daar is die Kores cilinder, waar die story opstaan, waar hy sê, I'm Cyrus, king of the world, the great and just king, king of Babylon, king of Sumer en Akkad, king of the four corners of the world, son of Cambyses. When I stepped into Babylon as a friend and ascended the throne amid cheers. Daar het vlug sê, hulle het hom verwelkom as die nieuwe heerser van Babylon. Daar is Kores se graf, en daar teen die berg is Darius se graf. Nogal baie interessant, kom ek vat julle nader. Daar het hulle grafkelder uit daar die berg uitgekap. Soos ek vir julle al twee keer gesê het, hulle was nie geskrik vir een stuk klip hierdie ouens nie. Daar is sy somerpaleis in Persepolis. Hy het verskillende plekke gebly. As het warm is hier, dan gaan bly hulle op die koeler plek. Esther natuurlijk was die koningin van Xerxes, of Ahasveros, en sy het heel waarschijnlijk ook hier op een stadium saam met hom gebly. Alexander verwoes die stad in 330, en hulle sê hy het 10.000 muile en 5.000 kamele nodig gehad om al die skatte weg te dra. Mens wonder, waar is al die goed? Dit is absoluut ongelooflik, maar hy het dit as prus gedoen, hy het die stad verwoes, omdat die Mede-Perse Athene kom verbrand het op een stadium, en hy het net eenvoudig kom wraak neem. En daarna, een derde, die een van brons wat oor die hele wereld heerskappy sal voer. Babylon, jy gaan nie vir ewig bestaan nie, Mede-Perse, jy gaan nie bestaan nie, daar gaan ook een derde een wees. By die slag van Arbela in 331 het Alexander die grote, ook die Mede-Persiese Ryk, tot de val gebring. Julle sal onthou dat hulle die stadstate gehad, Korinthe, Athene en Sparta, wat die mekaar beklei het, en uiteindelik het Alexander, wat van Macedonië afgekom het, en sy pa Philip, dit reggekry om die klomp Grieke by mekaar te kry, en ophou om mekaar te beklei, en toe hulle dit reggekry het, toe het hulle alles weggevee wat voor hulle was. So die Grieke is dan die derde koninkryk van brons. Daar kan julle sien, nog groter, Alexander die Grote was 32 toe hy gesterf het in Babylon, en hy het alles verower vanaf Griekenland tot in Indië in die Indusvallei. Goud, Babylon, silver, Meders en Perse, kopers, die Grieke. Daar kan julle die Akropolis sien met die Parthenon, wonderlijke stuk architectuur. As jy na van die goed kyk, het jy een optische illusie wat die goed buig. Hulle het hierdie gebouw so gebouw dat dit daar die optische illusie uitgeskakel het. So as jy na hom kyk, lyk hy reg uit. Dis hoe akkuraat hulle gebouw het. Daar is die berg waar die gode geblei het, Olympus, waar die Grieke geglo het, die middelpunt van die aarde was. Daar is die tempel van Poseidon. Daar is net een van die maskers van die Spartane. Daarie is die tempel van Zeus by Korinthe. Toe ek hier afgestap het, het ek geweet, dis waar Paulus geloop het, in die ou stad van Korinthe. Dis waar hy gepreek het en geredeneer het met die filosowe, die Griekse filosowe. Daar is een ander een van die tempel van Zeus. Daar staan my vrou en Frikkie en Nella. Nou, as jylle wil nou rechtig vakantie hee wat jy niks doen nie en ontspan, moet jy na die Griekse eilande toe gaan. Dit is prentjieboek mooi en daar is niks om te doen nie.
Dit is heel waarschijnlijk Mykonos daai. Prachtig. Dit is absoluut so mooi. Die wit gebouwkies, die blauw water van die Mediterrane See. I am persuaded that there was no nation, city, nor people where his name did not reach. Dit is nou Alexander. There seems to me to have been some divine hand presiding both over his birth and actions. Hoe waar besef hierdie persoon nie hoe waar het is nie, want die Here het alles bepaal, hy het gesê dit gaan gebeur en dit gaan gebeur, en hy het seker gemaak dat het net so gebeur. Die vierde koninkryk sal so sterk wees soos yster. Yster vergrys alles en stamp dit fyn, soos yster wat alles vergrys, so sal die koninkryk die ander fyn stamp en vergrys. So ons het Babylon, Meders en Perse, die Grieke, en na die Grieke het die Romeine gekom. By die slag van Pydna in 168 na Christus, of voor Christus, het die Romeinse leer die Grieke finaal verslaan. Hulle het natuurlijk reg rondom die Middellandse See, was die Romeinse Rijk, daar kan julle sien, want die handelsroutes het reg oor die Mediterrane wêreld daar beweeg. Goud, Babylon, silvermeders en perse, koper, Grieke, yster, Rome. Vier wereldryke. Nou sal een mens dink, logies, na soveel 100 jaar, die volgende moet de volgende ryk wees wat moet op die toneel verskyn. The images of gold, silver or brass that might serve to represent the nations and their kings were successfully broken by the iron monarchy of Rome. Interessant hoe die geskiedskrywer Edward Gibbon amper praat soos Daniel 2. Daar is Italië. Weet nie of julle weet nie, maar Italië behoort eintlik aan Afrika. As julle Italië so draai en julle sit hom hier in, dan pas hy prachtig in die boonste gedeelte in. Maar een of ander verskuiving in die aardkors en so aan het so geweldige spanning veroorsaak, dat hy uitgespring het daar, opgeslaan het, teen Europa en die Alpe gevorm het. So, dis hoe Italië daarbo gekom het. Rome is natuurlijk van een van die prachtigste stede. Elke piazza is een kunstwerk. Dit is so mooi. Jy weet, Bernini en Michelangelo en al die manne het gehelp om hierdie stad prachtig te maak. Daar is die Victor Emmanuel monument, wat gebouw is met die unificatie van Italië. Daar is die Trevi Fontein of Fountains, wat ook een meesterstuk is. Daar sit ek en my seuns. Toe ons daar was, paar jaar terug. Hier is die Parthenon, of die, dis die oudste, was heidense tempel, wat hulle later verander het, en vandag is het maar net een plek om te gaan besoek, daar is nie veel binnen nie, maar dit is een van die oudste gebouwe wat daar is. Daar is die Colosseum, soos die story gaan, dis waar hulle baie keer van die christene ook om die lewe gebring het. Dit is nou, die nietste inlichting is dat dit nie so baie was as wat hulle gedink het nie. Hier is een vloer oor gewees, daaronder kan julle sien was die hokke waar die diere ingehou is, en dan het hulle laat uitkom en dan die gladiators met hulle beklei of met mekaar, en die mense het natuurlijk hier teen die kante gesit. Daar is een prentjie van hoe hy oorspronkelijk gelyk het. Hulle sê hy is so gebouw dat hy nog vinniger kan leegmaak as enige van die stadions in die wereld wat hulle vandag gebouw het. Net langs dan is die forum, wat die hart was van antieke Rome, en dis hoe hy gelyk het. In die forum is hier die Titusboog, wat iets besonders is in die sin, gewoonlik as die keizers terugkom van die oorwinning, het hulle so die oorwinningsboog daar vir hulle gebouw, en omdat hy, julle sal onthou, Jerusalem verover het, is het baie interessant dat wanneer ons in die binnenkant van die boog kyk, kan jy sien, daar is die sevenvoudige kandelaar wat hulle uit die heiligdom uit in Jerusalem gaan haal het en teruggevat het, heel waarschijnlijk Rome toe. As jy hierop gaan, gaan jy na Capitol Hill toe, ook baie prachtig. Rome is natuurlijk die enigste stad wat op 7 hevels gebouw is. Daar is Marcus Aurelius op sy perd, en daar is die idee van hoe antieke Rome gelyk het. Maar Rome bestaan ook nie meer vandag nie, in 476 is hy deur die barbare uiteindelik verower. Die voete en tone, deels van klei en deels van yster, wat jy gesien het, wys op 'n koninkryk wat verdeeld sal wees. So, die voete wat deels van yster en deels van klei is, gaan nie
bij elkaar uitkom nie, dit gaan een verdeelde koninkrijk wees, en wat ons gesien het dan ook na 476, het Europa in verskillende lande verdeel. Die Frankrijk, die Anglo-Saksiërs was Engeland, en so het hulle opgedeel. So daar het ons die goud, Babylon, die silver Mede-Perse, die koper, die Grieke, uister Rome, en dan die uister en die klei, die verdeelde Europa. Nou sê hy, dit sal iets van die sterkte van uister hê, want soos jy gesien het, is daar uister tussen die klei. Die tone en voete deels van uister en deels van klei wys dat die koninkryk deels sterk en deels swak sal wees. So van die nasies sal sterk raak en dan gaan hulle weer swak raak. Nou, dit is baie interessant dat daai profesie is gemaak 2500 jaar gelede en nog nie een keer het een nasie oor die hele Europa geregeer van dat hy ontstaan het na 476 nie. En dis nie omdat hulle nie probeer het nie. Hitler het sy best probeer, daar was Napoleon gewees, hy het amper dit recht gekry, maar by die slag van Arbela is hy, ach, by die slag van Waterloo is hy vernietig. Hy sê, I wanted to found a Europe system, a European system, a European code of law, a European court of appeal, there would have been but one people throughout Europe. Europe would soon have become one nation. Dis wat Napoleon graag wou gedoen het. Maar die Here het gesê, daar sal nie, hulle sal nie aan mekaar vastklou nie, en by die slag van Waterloo is hy uiteindelik vernietig. Kaiser Wilhelm met die Eerste Wereldoorlog het probeer, after the end of the World War of 1914, there was a deep conviction that almost universal hope that peace would reign in the world. Sê Churchill, dit het nie gebeur nie, want toe kom hierdie mannetjie, en Hitler het alles probeer om Europa te verenig. En hy het dit amper reg gekry. Die Nazi machine was op die punt om Engeland binnen te val, en as hy dit op daai stadium gedoen het, sou Engeland nie bereid, nie dit kon weerstaan nie. Maar iets het gekeer. Elke keer was het asof die Here net sy hand daarvoor sit. Julle ken die Holocaust, ons het vroeger daarvan gepraat. Dit was een redelike intense oorlog gewees. Kyk wat sê Hitler. To my people, we do not need anything from God. We do not ask him for anything, except that he may let us alone. We want to fight our own wars with our own guns without God. We want to gain our victory without the help of God. Daar is een storiekie wat sê dat hy een meisiekie gehad het wat vir hom gewerk het, en dat sy vir hom gesê het, daar is een profesie in Daniel 2 wat sê, jy kan nie suksesvol wees nie. En as ek nou hierdie aanhaling lees, dan kry ek die idee dat hy het wou vir die Here gesê het, los my net uit, laat ek my eie ding doen. Maar Hitler kon dit ook nie recht kry nie. Toe kom bolsjewisme, Stalin en Lenin en die Russiese rooie beer wat alles oorgeloop het. Daar is bijvoorbeeld, ek onthou hierdie koerant uitknipsel, Soviet Blitz could KO Europe in 3 days. Binnen 3 dae kan Rusland oor Europa loop. Julle ken die koue oorlog, die van julle wat omtrent my ouderdom was, sal weet, daar die taal wat jy voor die radio gesit het, daar kortgolf radio, en geluister het, beteken gewonder het, wanneer gaan het gebeur, daar die machtige moederkie Rusland. En toe op 'n dag, ek het altyd vir myself gesê, hoe gaan dit gebeur? Hoe gaan Rusland tot die einde kom? Hoe gaan die machtige nasie uit die prentjie uitgehaal word? En daar sien julle die einde van Rusland. Vir 'n rukkie het hulle gedink onder Yeltsin, en daardie gaan hy weer daar vore kom, maar uiteindelik sê hulle, Soviet Union no longer exists. Dis iets van die verlede. Hierdie persoon sê, we will never have a single European nation. Hy het seker Daniel 2 geluister, of gelees. Dat jy gesien het dat die uister met klei gemeng is, dat daar sal ondertrouwerheid tussen die mense wees, maar hulle sal nie een eenheid word nie. Net soos uister nie met klei meng nie. Nou, dit is baie interessant, dat die op een stadium in die geskiedenis van Europa, was die koningin van Engeland, die keizer van Duitsland, die koningin van Griekenland, die tsarin van Rusland, die koningin van Spanje en die koningin van Noorwe, allemaal kleinkinders van koning Victoria. Soos iemand gesê, die Eerste Wereldoorlog was eintlik 'n groot familiefete gewees.
Daar is Europa vandaag so verdeeld as wat jy hom kan kry, met geen hoop dat hy ooit by mekaar sal kom nie. Want die Here het gesê, hulle sal nie aan mekaar kleef nie. Toe jy nog kyk, breek daar een klip los, sonder dat een hand daaraan geraak het. En dit tref die beeld in die voete van sy, van yster en klei en verpletter dit. Hier is die laaste gedeelte van die profesie. Die yster, die klei, die brons, die silver en die goud, is alles fijn gestamp en het geword soos kaf op die dorsvloere wat in die oestyd deur die wind weggewaai word, sodat geen spoor daarvan oorblij nie. Die klip waardeur die beeld getref is, het een groot rots geword en het die hele aarde bedek. Wie is die klip? Wat symboliseer die klip? In die tyd van daar die koning sal die God van die hemel een koninkryk oprig wat nooit vernietig sal word nie. Dis wat hy van die begin af vir Nebukadneser probeer sê het. Jy dink jou koninkryk sal vir ewig bestaan, maar hy gaan nie, hy gaan ergens langs die pad stop. Maar my koninkryk, hy is bestaan vir ewig. Hierdie koninkryk sal nie deur een ander vervang word nie. Dit sal die ander koninkryke plat trap en vernietig, maar selfs sal dit vir altyd bestaan. En dat die klip uit die rots sien losbreek het, sonder dat die hand daaraan geraak het. Hierdie is een gebeurtenis wat buiten die mens se sfeer plaasvind. En dan sê 1 Korintiërs, die rots was Christus. Al wat nog oorblij in die profesie is dat Jesus moet kom. Die wederkoms van Christus. Ons het gesien dat, hy het gesê, Babylon, Mede-Perse, Griekenland, Rome, verdeelde Europa, en dan moet die klip kom. Hoekom, net tussen hakies, is hierdie nie die eerste komst van Christus, soos party mense wil voorgee nie? Wel, dit is baie eenvoudig. Hierdie klip maak een einde aan menselike geskiedenis. Dit stamp die beeld fyn, en het word weggewaai. Dit het nie gebeur by Christus die eerste komst nie. Waar tref die rots die beeld? Teen die voete, so dit gebeur in die tye van die verdeelde koninkryk. As dit die eerste komst was, moes die klip die beeld teen sy bene getref het gedurende die tyd van die Romeinse Ryk. En dan sê dit, sonder dat die hand daaraan raak. In die eerste keer toe Jesus gekom het, het mense hande om in die wêreld gebring. Hierdie keer is daar mense hande nie betrokke nie. Die droom is waar en oor die uitleg is daar geen twyfel nie. En ek wil vir u sê, net so seker as wat, die vier koninkryke tot die einde gekom het, net so seker dat die lande van Europa na 1500 jaar nog nie verenig is nie, net so seker sal die wederkoms van Jesus plaasvind. Daar is absoluut geen twyfel nie. Die vraag is net wanneer. Nou as ons na die beeld kyk, dan sien ons dat die Babyloniese koninkryk was 100 jaar lank, Mede-Perse omtrent 200, die Grieke so 160 jaar, en die langste was die Romeinse Ryk wat vir 500 jaar bestaan het. Maar weet jy wat is interessant? Die verdeelde nasies van Europa, ons is alreeds 1500 jaar in daardie gebied. Soos een sienkie een keer gesê het, ons is nou in die toenaals van die profesie. Ek sê altyd, ons is in beseringstyd van die wêreldse geskiedenis. Maar jy sien, dit maak nie eintlik saak waar ons is nie. Wat saak maak, is ek gereed wanneer hy kom. Billy Graham het dit prachtig gestel, hy sê, this is what the people of prophecy have been preaching for years, for decades, it had to be believed merely by faith. Not so today. Our eyes behold the fulfillment of prophecy on every hand. Our ears can almost catch the sound of the king's footsteps coming down the vaulted corridors of the heavens. Jesus must come soon. He is coming soon, very soon. Ek het nog hierdie prentjie is baie interessant, dat sê, object in mirror is closer than it appears. En ek dink dis die geval met die wederkoms van Christus. En die vraag is net, gaan ons gereed wees wanneer hy kom? Mag julle in daai dag daar wees, want ek sal julle graag daar wil sien.